Ek het Gewelma Steenkamp van Oranje Slaghuis. Die besigheid net oor kan die pas waar die volgende toneel plaasgevind het. Ons was, dit was net 10:50 die middag en ons is besig met 'n kort vergadering. So een van ons werkers gil en sê dat daar ry die lorry oor die man. Ek het omgedraai en gesien daar lê die man en oor die straat gehardloop en gesien is Barend. En ek het afgegaan en ek het gekniel ook by hom. En Barend se oë het gelyk of dit wou uitspring uit sy kop uit en hy was spierwit gewees. Daar was geen bloed gewees nie en ek het besef dit is baie erg. En ek het begin bid. Toe die mense al begin kom en die hulp is op pad.